Is jy vir jouself of is jy teen jouself? Jy kan dalk vir my sê, nee, ek is vir myself. Regtig? So, wanneer jy die regte goed eet en jy stel jouself op om gesond te word, dan kan mens sê, jy is vir jouself. Maar baie mense eet die verkeerde goed en hulle drink die verkeerde goed en hulle geniet die lewe. Stel dit nou maar so. Maar daai selfde mense baie keer sal vir my in 'n coaching of voor 'n coaching die verskoning gebruik en sê, maar mens moet die lewe daarom nog so bietjie geniet, né? Veral op sosiale media kry ek dit. Jy moet die lewe daarom so bietjie geniet. Hierso is die teenantwoord teen dit. Wat van die siektetoestande? Wat van die tipe 2 diabetes, die artritis, die dementia, die Alzheimer's, wat veroorsaak word deur insulienweerstandigheid, deur hoë koolhidraat dieet, deur verkeerde eetgewoontes. Hoe geniet mens dit? Hoe lekker is daardie as jou familie moet ly onder jou verkeerd eet vir dekades? Vat verantwoordelikheid vir wat jy is. En dit is dalk 'n harde woord vir jou vanaand, nê? Nee, maar miskien is dit nodig dat jy dit hoor. In my persoonlike situasie, in my eie familie, het ek dit al ervaar, waar al daardie situasies ook gerepresenteer het, wat totaal onnodig was en afwendbaar was, as mense verantwoordelikheid aanvaar het en dinge verander het met wat hulle eet. Karnivoortjie te word coaching. My nommer is in die bio.